Hallo mensies, ek verwelkom julle vandag op Not For The 99 TV. My naam is Angelo Leviani. Hierdie kanaal is soon to be die geselskap, nog steeds Not For The 99 TV, want ek wil hê die boodskap van hierdie kanaal moet nog steeds gaan waar dit moet gaan. So, ek wil net vir julle laat weet, ek wil net sê baie dankie vir die wat actually kom en kyk vir die video's op die YouTube kanaal. En ek wil ook sê, ek script nie my video's nie. Julle sal baie sien van die video's is net soos wat dit is, want ek wil hulle nie script, ek wil hulle nie te veel edit nie, want ek wil 'n verhouding bou met julle en ek wil hê dat ons moet mekaar so goed as moontlik leer ken en verstaan saam. Verstaan? So ek wil net sê thank you very much vir almal wat gaan die kanaal gaan check het, en vir die wat meer gepolishede video's wil hê, ek is jammer, ek wil nie regtig so sê ek kan dit nie doen nie, ek kan, maar ek kry nie regtig die tyd om neer te skryf nie, want meeste van die tyd ek is op pad werk toe, of ek is besig met iets, en die Here begin met my praat, en ek kom agter, as ek nie gaan sit op daai stoel en begin gesels nie, gaan ek alles vergeet, en teen die tyd wanneer ek dit skryf, dit voel nie meer dieselfde nie. So, ek wil net sê, baie dankie vir almal wat subscribe, en die langer video's gaan definitief pop, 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 soveel as moontlik. Love you guys lots, en ja, like en subscribe op die kanaal, like, subscribe en share met ander wat jy voel sal dieselfde sentiment of voel, jy voel sal baie leer uit die kanaal uit. God is baie lief vir julle, en ek is baie dankbaar vir elkeen van julle wat hierdie vir my moontlik maak, en God het my gekies. Ek kon nie myself gekies het nie. Julle het gesê, die is die ou wat ons wil luister en wat ons wil hoor en die woord van God bring, en ek is baie, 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 so baie opgewonde om al dit te kan doen. So ja, nou ja, lekker dag, lekker aand, lekker slaap, lekker oggend. Wanneer ook al jy hierdie video sien, ek wens jou 'n wonderlike dag en 'n amazing, amazing week. Verder, en ja, dis die einde van die jaar, so wees dankbaar vir alles wat jy het, bly geseënd, wees 'n liefdevolle persoon en geniet die res van jou dag.